dit gaan regtig goed. Die eetkamer doen ongelooflijk goed. Ons seker nou ons werk tenminste 5 aand uit 7. So dit gaan regtig op alle vlakke baie baie goed. Ek het 'n gastehuis wat moet aangaan en ek is nog nie gereed om op te hou speel nie. So partykeer is daar balans, ander keer is daar nie heeltemal balans nie en dit is wanneer ek dan na 'n week soos 'n uitgewaste lappie lê op die bank saam met die honde. Dit is 'n feit van ons land dat daar nie genoeg werk is om ons almal in die werk te hou permanent nie en ek is nie bereid om op te hou. En solank as wat ek nie bereid is om op te hou nie, moet ek iets anders doen om my aan die gang te hou. So dis survival. Dis al wat dit is, dink ek. Ek het probeer uitfigure wanneer die laaste musical wat ek in Suid-Afrika gedoen het, dink ek was Vere, wat ook die ons heel eerste musical was. En ek dink dit is die laaste musical wat ek gedoen het en dit is ek dink ook die laaste keer wat ek ensemblewerk gedoen het, dat ek saam met ander mense gewerk het. En dis nou net weer dis heeltemal 'n ander proses as die manier wat ek gewoonlik werk om saam met ander mense te werk en dis heerlik. Dis verskriklik lekker. Ek sing 2 liedjies en dis die res is nie my verantwoordelikheid nie. Ek moet net sorg dat ek my 2 liedjies ordentlik sing. So dis heerlik, dis baie lekker. Ek dink ek was omtrent 10 of 11. Toe kom terug Pietersburg toe in die stadsaal. En Katinka Heinz en Marius Beyers speel in Ampie. En toe besef ek vir die eerste keer maar daar's 'n woord vir hierdie ding. Dis 'n akteur en 'n aktrise. Dis nie net konserthou nie. En ja, my droom was om 'n aktrise te wees. En my ma het wou baie graag gehad het ek moet sing. My ma sou baie graag wou gehad het ek moet opera doen. Maar dit was die verste van my gedagtes af as wat jy kan dink. Dit's net daar's 'n paar goed waarna ek baie goed is. En ek leef my uit in daai goed. As dit werklik is wat jy wil doen, as dit die enigste ding is wat jy wil doen, dan sal jy maniere vind om te oorleef, om te kan doen wat jy wil doen. Dit is al wat ek hier doen.